Goedemiddag uit die parel van Leijheid. Pastoor Gerry Prewaar, ons bediening, ons blijplek en ons woonplek en ons bij elkaar komplek is 276 Mainstraat in die Hoofstraat langs McDonald's. U is welkom om ons bezoek te brengen. Ons roeping en ons nering is om die heiliges toe te rus, zodat hulle kan bedien deur die kracht van God, Heilige Gees. En dit is die visie wat die Here my gegee het, en ek poog om het uit te leef, en ek geniet het om mense toe te rus, zodat hulle kan bedien. Want die vijfvoudige bediening is voor ons daar, zodat u toegerus kan word van u dienstwerk, tot opbouwing van die lichaam van Jezus, niet opbouwing van een gemeente of jouw gemeente, nie, tot die lichaam van Jezus. So ek wil u bemoedig, ons is bezig om te praten oor opstandingskracht en die hoogste roeping, zeker in die bediening, is verlossingskracht. So uit opstandingskracht uit, moet u en ek, omdat ons nou levend gemaakt is, en die dood oorbring is naar die leven toe, moet u en ek Godse verlossingskracht leer ken, te ervaar en te bedien. Dis geweldig belangrijk, kind van God. En ek wil vandaag met jou praten oor die hoogste roeping. Die hoogste roeping wat daar kan wees. Maar ek wil ook net vir daai vrou sê, brein, ek weet nie of het een tumor is nie, maar ek spreek oor jou genezing uit in Jezus' naam. In die naam van Jezus mag die woord van die Here nou word geest en leven en genezing wees en jou brein aanraak, dat hy gewas droog op, hy verdwijn nou in die naam van Jezus. In Jezus' naam sê dankie. Ek sien daar as 'n persoon, as een man, ja, jy het galblaasprobleme. Sulke groot goens is daar in die galblaas van jou. Ek spreek genesing, die galstene breek op, in die naam van Jezus, wees genees. Wees genees in Jezus naam. Dankie Vader vir die genesende kracht. Ons het verstaan verlossingskracht, maar ook genesingskracht in Jezus naam. Ons sal een of ander tyd sal, ons sal ook by die genesingsbedienings kom. Maar nou gaan ons bedien oor die volgende drie weke. Dit is 4 weke, verlede week, en nog 3 weke praat ons oor Godse verlossingskrag, opstandingskrag lewe, verlossingskrag lewe, die hoogste roeping wat daar kan wees. Vir my en vir jou, kind van die Here. En ek wil vandag met jou 'n bietjie praat oor 2 Samuel, hoofstuk 15. Dit is so belangrijk om vanaf vers 1 net te lees, maar jy kan het maar recht deur lees tot by vers 24. Vir tydsonhalwe kan jy dit self lees, die opskrif, ek lees uit die ou vertaling uit, sy vir ons opstand van Absalom, vlug van David. Jy sien, daar is 'n paleis en revolusie, en nou begin Absalom te rebelleer teen die koning. Absalom is die seun van David. Absalom is kwaad vir sy pa, omdat sy pa nie gehandel het hoe hy gedink het sy pa behoort te handel nie. Want een van Davidse seuns het Absalom sy suster verkrag. En omdat David nie met hom gedeel het soos Absalom wou gehad het, hy moes met hom deel nie, toe bly hy stil, en dan gaan 'n paar jaar verby, en toe begin hierdie jongman in sy hart, toe begin hy te veg teenoor die salwing op sy pa se lewe. Jy sien, salwing is God Heilige Gees, God se gees wat oor ons kom, in ons kom woning maak, wat ons mag en gesag gee. Met ander woorde, gee ons geestelike autoriteit om die natuurlike te onderwerp en die bonatuurlike te laat manifesteer. Nou, is David
op vlug. Hy is die koning. Maar hy hoor, sy seun Absalom is bezig met een paleisrevolutie. Hy wil sy pa doodmaak. En wat maak David? Sien, David verstaan, die oordeel kom God toe. En hy is bezig om klaar te maak en om te vlug. Kijk, David is niet onbekend om te vlug nie. Hoe het hy voor Saul uitgevlug? Maar terwijl hierdie man David gereed maak om uit die paleis uit te vlug vir sy seun Absalom. En ek wil vir jou sê, baie keer is daar kerkpolitiek, die man of die vrou, of binnen in een gemeente, is daar een man of een vrou, of een seun of een dochter, en hulle het in hulle hart dinge toegelaat, hulle het Satan een ruimte gegee, om te rebelleer. Jy sien, een rebellie is een type of witchcraft. En hier kom David, en jy kan het maar lees in hoofdstuk 15, maar terwijl hy gereed maak om te vlug, toe kom die hoë priester Sadok. Ek wil hê, jy moet let op die naam Sadok. Hy is die hoë priester en hy het sy besluit gemaak. Hy gaan saam met David. En hy kry die ander leviete en hulle die ark en hulle is gereed om agter David aan te gaan om te vlug vir die rebellie, vir Absalom, die paleisrevolutie wat aan die gang is, die kerkrevolutie, die kerkpolitiek teen die leier. Jy sien, want al wat die vijand maak, hy kom vir die salwing. Hy kom vir die salwing. En as hy die man of die vrou van God kan het val, dat die salwing is nie weg nie, maar hy het nie meer gehoor nie. Hy het nie meer gehoor, of sy het nie meer gehoor, wie hulle kan bedien nie. Want die revolusie veroorzaak dit. En Sadok die hoë priester is reg, hy is met die aardje reg, want jy sien Sadok, luister mooi, hy is gereed om saam met David te vlug. Hy is bereid om sy bediening prijs te gee. Sien, jy moet een bykie gaan nalees wat is die funksie gewees van Sadok en die leviete. Hulle moes omsien na die huis van die Here. En hy is bereid om sy bediening prijs te gee en gevaar te stel. Hy is bereid om saam met David in grotte te gaan bly en in die vlaktes in te gaan. Jy sien, kind van die Here, want hy het geweet hoe David vir Saul gevlug het, is al onbekend gewees. Is al onbekend gewees. En wat gebeur? Hierdie hoëpriester Sadok, hy sê ek is bereid om saam met David te beweeg. Jy sien, want Sadok het geweet, as David nie meer in die paleis is nie, die salwing op Davidse lewe is groter as die paleis. En hy het besef, as Absalom moet inkom, die salwing is weg. Die paleis kan nooit meer dieselfde wees nie. Kind van God, ek wil hê, jy moet luister met een geestesoor wat hierdie man vandag vir jou sê. Die kerk moet leer wat is verlossingskrag. Jy sien, ons wil baie keer dit mense, nie soos oppervlakkig neem, ek vergewe jou, maar ek wil met jou niks te doen hê verder nie.
Dit is reg so. Maar jy sien, ons vergeet Jesus se gebed. Ons vergeet wat hy in Matteus hoofstuk 6 vir sy disippels leer hoe om te bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, en hy gaan aan en gaan aan, en vergewe ons ons skulde soos ons ons skuldenaars vergewe. Jy sien, as u en ek God se verlossingskrag nie verstaan nie, sal die duivel jou altyd mislei met hierdie woorde. Maar hy of sy moes beter geweet het. Hulle het die salwing, hulle het die geestelike autoriteit gehad. Hulle moes geweet het. Maar soos ek vir jou verlede week gesê het, lees maar van Adam af reg deur en kyk wie van hulle het nie geval nie. Maar let op wat het God met hulle gemaak, hulle wat bely het. Ons gaan geensins kompromie aan met sonde en ongeregtigheid nie. Ja, een leier behoort een man of een vrou van integriteit te wees. En ons het een grote verwachting van hulle, wat die salwing op is, en die geestelike autoriteit, ons het van hulle een groter verwachting. Maar kind van die Here, ek wil vir jou sê, God het geweet van hulle, voordat hulle nog in die moederskoot gevorm was, het God van hulle geweet. Hy het geweet van hulle val, hy het geweet hoeveel keer gaan hulle val. Maar jy sien, God wil sy verlossingskrag aan hulle en aan die volk openbaar maak. En ek wil vir jou vandag sê, as daar een iets is wat kort kom by die kerk van ons Here Jesus Christus in die tyd wat ons in lewe, is het om te verstaan God se verlossingskrag. En dis hoekom ons nie in opstandingskrag lewe nie. Want ons oordeel en ons oordeel en ons oordeel en ons gooi hulle weg. God gooi hulle nie weg nie, maar ons gooi hulle weg. Nou kan jy maar aangaan, hierdie man Sadok, hy verstaan die salwing op David. Hy volg die salwing. Want as David uittrek uit die paleis uit, nee, dan gaan daar niks aan in die paleis nie. Hy volg die salwing, en ek wil vir jou sê, ek gaan vir jou nou uit die skrif uitwys, hoe God die man en die vrou, luister mooi, ons praat nie van die sonde, nie van, dis verkeerd, nee, maar die erkenning van Godse salwing op die man vrou, nee, dit is so belangrijk. Dit is so belangrijk. Die herstel, kind van God. Die herstel. Wat gaan ons aan? Ons kyk hier so. Hy sê, en ek wil vir jou vandag sê, kind van die Here, jy moet luister. Sadok was meer getrou aan die salwing as aan die politieke revolusie van Absalom. Meer getrou gewees. Kan ek het weer sê? Ja. Sadok was meer getrou aan die salwing as aan die politieke revolusie. Die kerkpolitiek van Absalom. En ek kan jou vandag verseker, ek sal jou brief gee. Die Absalom gees van die rebellie is tot in hierdie dag, wat jy my vandag hoor, die gees is nog steeds aan die werk. Hy is nog steeds aan die werk. Ek wil vir jou een brief gee daarvoor. Hy is aan die werk. Dit is so, so belangrijk. Sadok het in spuite van Davidse sonde by hom geblei. Hy by hom geblei oor die salwing wat nog steeds op David was. Sien, salwing kom van God af. Jy sien, jy kan promosie kry, jy kan verhooging kry deur 'n mens, maar salwing kry jy van God af. En as jy die salwing nie eer nie, dan het jy 'n probleem.
dan heb jij een probleem. Sadok, in spite van David's val, heeft hij die salving aangehang en hij is bereid geweest om zijn bediening op te offeren als hoëpriester. Wij gaan samen met David. Ons weet, als je verder leest, heeft David om teruggestuurd. Maar hij was bereid geweest om samen met David te gaan. Je ziet, en God het Sadok gezien daaroor. En die Heere sê vir ons, luister mooi, kom ons lees gauw vir ons aan Esegiel. Wat sê die woord? Esegiel hoofdstuk 40. Kom ons kyk gauw hoofdstuk 40. Ek lees vers 46 vir ons. Hoor wat sê hy so, Esegiel. Hy sê, in die kamer waarvan die voorkant naar die noorde lê, is vir die priesters wat die dienst van die altaar waarneem. Dit is die seuns van Sadok, wat uit die kinders van Levi na die Heere mag nader kom om hom te dien. Salwing is God Heilige Gees. Wat sê die woord vir ons? God het Sadok geëer. Hy het David nie veroordeel, hy het nie die sonde, hy het gesê dat God met die sonde van David deel. Maar Godse hand, Godse roeping op hom, is onberouwelijk gewees. Is onberouwelijk gewees. God het David nie laat doodmaak nie. God het David nie in die tronk gegooi nie. Maar toe Nathan by hom kom, en hy praat met hom en David, en hy sê vir David, maar jy is hier die man. En hy roep wat, hy sê, my God, moet die gees nie van my al wegneem nie. Hy sê, want ek wil, hy is te mooi, ek wil aan die sondaars gaan vertel. Sien, kind van die Heere, daar is niemand beter om jou te vertel as een man en een vrou wat geval het nie. Hulle sal vir jou vertel hardheid van hart. Hulle sal vir jou vertel van een doewe oor. Hulle sal jou vertel hoe hulle waarschuwings verwerp het. Hulle sal jou vertel hoe hulle hart en hoe die inspraak van Godse geest verhard het. Hulle kan jou vertel sodat u en ek en ons en geen wie om wie dit is nie, maar dat ons nie in diezelfde slagijster trap nie. Dit is so belangrijk. Dit is so belangrijk. En dit is ook om David uitroep. Hy sê, Heere, ek moet hulle gaan vertel. Ek moet hulle gaan vertel. Ek moet hulle gaan waarsku. Sien, God deel met die sonde nie, ek en jy nie. Kom ek lees nog vir u. Esegiel hoofstuk 44. Vers 15 en 16. Maar die Levitiese priesters, die kinders van Sadok, wat die dienst van my heiligdom waargeneem het, toe die kinders van Israël van my al weggedwaal het, hulle moet na my toe nader kom om my te dien en voor my aangesig staan om aan my die vet en die bloed te offer, spreek die Heere, Heere. Hulle moet in my heiligdom ingaan en hulle moet na my tafel toe nader kom om my God, hoofwet in my God, te dien en my diens waar te neem. Kind van die Heere, ek wil jou sê, as ons Godse verlossingskracht verstaan, ek gaan het weer sê, sonde is sonde, maar sonde is gestraf in die Heere Jezus Christus op die kruis houd. Sonde gaan effect op my en jou handel en ons wandel hee. Laat God daarmee deel. Kom u en ek, kom ons let op na die salving. En hierdie man se seuns, hulle dien God, omdat hulle pa gehoorsaam was. Omdat hulle pa kon onderskei tussen reg en verkeerd. Sy pa het geweier om in die, luister mooi, hy het geweier om in die revolutie deel te neem. Sê, ek sal alles opgee. Hoeveel manne en hoeveel vrouwe is daar vandag wat by die man of die vrou of die seun of die dochter van God staan om hom of haar te herstel.
omdat jij die salving van God op hulle lewe erken. Kind van God, ek wil hê ons moet verlossingskrag verstaan. God is bezig om ons te verlos. En hy gebruik ook hulle wat geval het. Luister mooi, dat ek en jy kan leer uit hulle foute uit. Sodat ons nie dieselfde struik uit te trap nie. Ons volg die salving. Ja, ware seuns van Sadok volg die salving ten spuite van die risiko's. Hulle is die naaste aan die Here. Hulle is die naaste aan die Here. Hulle wat die salving volg, hulle wat die salving erken op die man en vrou van God. Ja, ja, hulle het integriteitsprobleme dalk, die man en die vrou met die salving. Maar ek wil jou vandag sê, God werk daarmee. Dis my en jou werk om hulle te herstel. Dis my en jou werk om hulle te herstel. God neem nie koningskap van David weg nie. En in die Nieuwe Testament, Petrus het nog steeds die sedels van die dodenryk. Hy het nog steeds die sedels van die koninkryk van God. Want sy op sy openbaring, sê die Here Jesus, sal hy sy gemeente bou. Lees my daar in Matteus hoofstuk 16. Ek wil jou bemoedig vandag, kind van die Here. En ek wil jou vandag sê, man, vrou, jy wat paleis, jy wat kerk politiek ingebring het, jy wat revolusies gelei het, jy wat die man en die vrou van God, jy die salving op hulle lewe gemis. Jy wil hulle posisie hê, maar jy het nie die salving nie. Ek wil jou vandag sê, kind van God, jy beweeg op gevaarlike terrein. Skud die gees van Absalom af, verwerp hom. Dit is maar net kerkpolitiek en revolusie. Kry dit een kant, skop het uit jou leven uit, man. Ek wil jou bemoedig, ek moet jou waarsku vandag. Maar ek moet jou ook bemoedig vandag. Salving kom van God af. Jy kan salving nie, jy kan dit nie verdien nie, geliefde. Salving kom van God af. En ek gaan dit weer sê. God het geweet wie David was. Hy het geweet wie Petrus was. Maar jy en ek moet 'n keuse maak tussen salving en om populair te wees. Jy weet, ek en jy moet 'n keuse maak, gaan ons aanvaarbaar wees, as ons saam met die man, saam met die vrou, gaan ons hulle ondersteun, sodat God hulle kan herstel, al vat dit ook 'n tydjie, maar ons gaan hulle nie los nie, ons gaan hulle nie weggooi nie. Sien, jy sal 'n keuse moet maak van God, of wil jy in Absalom se skoene volg? Jy weet wat met Absalom gebeur het, sal booggeestelike politiek moet uitstuig om getrou te wees aan dit wat reg is, en dit wat reg is, luister baie mooi, kind van God, dis God se verlossingskrag gemanifesteer en gedemonstreer. Sien, daar kom die toets in, as jy salving wil hê, kind van God, as jy salving wil hê, en jy stel politiek bo die salving, gaan jy dit nie maak nie. Maar elke man en vrou wat in die salving wil beweeg, en van die man en die vrou wat die salving het, saam met hulle te beweeg, soos Elise saam met Elia beweeg het, wil ek vandag vir jou sê, kind van die Here, sal jy en ek leer om getrou te wees aan die salving, ons sal die toets moet slaag. As soveel manne en vrouwe, jy sien, God het jou nie weggegooi nie, maar jy moet na deur kom, jy moet daar toe slaag, so die salving in jou leven kan vermeerder, so dat God se roeping in jou leven in vervulling kan kom, so dat jy deel kan word van God se verlossingsplan, om sy verlossing te gaan manifesteer, om sy verlossing te gaan demonstreer aan 'n verlore gaande wêreld. Verlossingskrag
Nee, luister mooi. Opstandingskracht is verlossingskracht. En jy kan maar kyk en ek sluit hiermee af. Kyk na koning Saul. Toe Samuel na hom toe kom en Saul het nie die volk geslaan met die banvloek nie. Maar hy het die mooiste en die beste dieren gevat. Toe Samuel van vra, wat se geblaar hoor ek daar? Wat sê Saul? Jy kan het maar gaan lees. Gaan lees het in 1 Samuel 15. Toe sê hy, maar die owerstes, daai vername politieke ouwers, daai ouwers met die lang, ach, Heere, ja, amper raak ek moets willig, die ouwers met die lang baarde, jy weet jy, en al haai goedes, jy sien, hulle het gesê, wil dat ons het vir die Heere doen, nie kind van God, jy moet die salwing volg, ne? Jy moet die salwing volg, jy moet jou onderwerp aan die salwing, en David, Psalm 51, Heere, leer my, Heere, leer my, daar kom twee profete na al twee hierdie konings toe, maar David sê, Heere, moet net die geest, moet net die salwing van my al wegvat nie, kind van God, tyd het my ingehaal, mag die Heere vir jou toevou, mag hierdie week vir jou een tyd van herdenking gewees, ek kyk uit volgende sondag vir u, die Heere seën u, amen.